In Kolossense 4 vers 16 doen Paulus 'n baie interessante beroep op twee verskillende gemeentes. Luister wat sê hy. Wanneer hierdie brief, dit is die brief wat ons nou lees, Kolossense, die brief aan die Kolossense. Hy sê wanneer hierdie brief klaar by julle voorgelees is, moet julle reëlings tref dat dit ook in die gemeente van die Laodicense voorgelees kan word. En die een wat van Laodicea af sal kom, moet ook by julle voorgelees word. Paulus besef dat hy 'n belangrike boodskap het wat aan hierdie twee gemeentes gerig word. En ons sit in die goeie posisie dat ons ten minste een van die briewe het, naamlik die een aan die Kolossense. Ons weet nie wat het van die brief aan die Laodicense geword nie, maar Paulus verwag dat albei die gemeentes hierdie briewe moet te lees kry. Daar was nie 'n ander manier hoe mense kon iets te lees kry wat Paulus geskryf het nie, want daar was net nie manier om die briewe te vermeerder, te dupliseer ensovoorts nie. En terwyl ons vandag die voordeel het dat ons die Bybel en al die boeke wat daarin opgeneem is, al die geskrifte van Paulus wat ons van weet, saamgevoeg is en ons kan dit so maklik op ons selfone, op ons rekenaars. Dit is so maklik om toegang te kry tot hierdie dinge, maar toe Paulus hierdie versoek gerig het, was daar natuurlik niks hiervan nie. En daarmee lê Paulus eintlik die basis neer van dit wat ons vandag het. Hy sorg dat mense hoor en te wete kom wat hy geskryf het. En daarmee verklaar Paulus, miskien onwetend, dat dit wat hy skryf baie waarde het en dat dit in duisende jare daarna nog steeds vir die lesers tot groot waarde sal wees. En daarom is dit belangrik dat ons ook sal lees en dat ons dit sal versprei na iemand anders toe wat dalk nie soveel aandag daaraan gee nie. Ek weet in die meeste huise is daar seker Bybels, maar word dit regtig gelees met die doel om te verstaan wat die skrywer bedoel het? En ek dink dit is ons verantwoordelikheid om ook deel te wees van die verspreiding van hierdie boodskap soos wat Paulus dit in hierdie gedeelte versoek het. Kom ons doen mee en loop mooi.